14 Februarie. Liefde is die vervulling van die wet. Ons moet die Here met geheel ons harte lief hê. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Matteus 22 vers 37. Hy wie se hele hart gevul is met die liefde van God, sal die reinheid en liefde weerkaats wat in Jehovah bestaan en wat Christus in ons wêreld verteenwoordig het. Hy wat die liefde van God in sy hart het, het geen vyandskap teen die wet van God nie, maar gehoorsaam al sy gebooie gewilliglik. En dit is die Christelike geloof. Hy wat God bo alles liefhet, sal aan sy medermens liefde bewys wat deur die skepping en deur die verlossing aan God behoort. Liefde is die vervulling van die wet, en dit is die plig van elke kind van God om al sy gebooie te gehoorsaam. Die wet van God, wat volmaakte heiligheid is die enigste ware maatstaf vir die mens se karakter. Liefde word deur gehoorsaamheid bewys en volmaakte liefde dryf alle vrees buite. Diegene wat God liefhet, het die seël van God in hulle voorhoofde en hulle doen die werk van God. O, dat almal wat voorgee om Christene te wees, kon weet wat dit beteken om God op praktiese wyse lief te hê. Hulle sou 'n begrip hê van die oneindige heiligheid van God en sou weet dat hy hoog en verhewe is en dat die some van sy heerlikheid die tempel vul. Hulle sou 'n kragtige invloed hê op die lewe en karakter van hulle bure en dit sou soos suurdeeg onder die mensemassa werk en andere deur die krag van Jesus Christus verander. As hulle met die kragbron verbind is, sal hulle nooit hulle lewende invloed verloor nie, maar voortdurig al bekwamer word. Liefde tot God moet 'n lewende beginsel, die grondslag van elke daad en woord en gedrag wees. As ons deur die krag van Christus trag om hierdie toewyding te bewaar, sal ons daagliks met God gemeenskap hou. Die beginsel van God se wet sal in die hart woon en ons dade beheers. Dit sal dan so natuurlik wees vir ons om reinheid en heiligheid te soek, om die gesindheid en voorbeeld van die wêreld te vermy en om te trag om almal te bevoordeel, as vir die heerlike engele om hulle sending van liefde uit te voer.